Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspod. Goeiedag, ek het by my Dr. Dirk Koekemoer. Hy is die uitvinder en die ontwikkelaar van Kudu Wave gehoortoetsapparaat, nee, Dirk? Ja, mens kan het apparaat noem, Isak. Een gehoortoetsapparaat. Hy gaan nou vir ons alles verduidelik precies wat het is, maar behalwe vir die feit dat Kudu Wave op sigself, toe jy dit ontwikkel het, een redelike besonderse ontwikkeling was in die veld van gehoortoetsing, het jy of hierdie apparaat dan nou die afgelope tyd ander soort prestasie behaal, en mens weet nou nie, mens kan het nie internationaal noem nie, dis bietjie internationaal en kosmiese, jy het kosmies gegaan, as ek het so kan stel. Jy het dit in Engels gestel op Facebook, die eerste in-flight, in-orbit gehoortoetsings wat gedoen is op die internationale ruimtestasie. As ek het nou so vinnig vertaal, dan denk ek dit is aan boord in 'n wentelbaan gehoortoetsings. Is dit die regte vertaling? Dit is een baie goeie vertaling. Ek het nog nie daaraan gedink hoe met een Afrikaanse vertaal nie, maar jy doen dit goed. Jezelf. Maar nou ja, die punt is, Dirk, daar die gehoortoetsapparaat van jou, wat anders werk as traditionele gehoortoetsing, en jy gaan het nou vir ons verduidelik, die is vir die eerste keer in die ruimte gebruik, en by die ruimtestasie, die internationale ruimtestasie, verlede week, ek wil bietjie met jou daar oor gesels. So, laat ek nou nie kykers se tyd verder morsie, verduidelik jy vir ons, wat het hier gebeur, en dan kan ons nou oor die besonderhede van Kudu Wave gesels. Dankie, Isak. So 11 jaar gelede het ons 'n produk op die mark gesit, genaamd die Kudu Wave Audiometer. So dis 'n apparaat om gehoor te toets. Wat uniek was deur die tyd, wat baie vreemd was vir die mense in hierdie omgewing wat in met apparaat gewerk het, is dit was die eerste apparaat wat jy nie in 'n klankdigte kamer iemand hoef te toets nie. En hy is mobiel. Jy kan, as 'n klein apparaat is, dit lyk net soos 'n headset, soos jy daar so op het, 'n bietjie groter, en daarmee kan jy gaan na 'n fabriek toe, mense toets in die fabriek, na ouwe tehuis toe, mense toets in ouwe tehuis, en hy is verskriklik sterk hierdie apparaat, hy kan val, hy breek nie, en hy gaan nie uit kalibrasie uit nie, en so aan. So dit is 'n masjien wat ons ontwikkel het vir die wêreld, nie net vir Afrika nie, nie net vir Suid-Afrika nie, vir die wêreld, waarvan ons op die oomblik die meeste van hulle verkoop in die VSA. Want dit maak het moontlik vir 'n audioloog om uit te gaan na 'n pasiënt en 'n diens te lewer by 'n pasiënt. Vooral nou as ons kyk na COVID, is dit 'n baie belangrike ding. Jy kan uitgaan en iemand by sy huis gaan toets of dalk by 'n ouer tehuis en so aan. En dit maak 'n groot verskil op die oomblik. Want in 'n klankdigte kamer is daar so kieme wat jou kan siek maak, en as jy buite die klankdigte kamer kan kom, is dit wonderlik. Nou, wat gebeur het? Omdat ons hierdie apparaat ontwikkel het met hierdie spesifikasies, het naas ons omtrent 4 jaar gelede raak gesien, het die kommunikasie begin, en so 3 jaar gelede het hulle ons apparaat begin te toets, om te kyk of ons apparaat miskien aan boord van die ruimtestasie gebruik kan word, om die crew members daar so te kan toets, en die ruimtevaders daar te kan toets. En ja, hulle die ruimtevaders, die apparaat, die Kudu Wave apparaat, 3 van hulle het opgevlieg, Februarie, 10 Februarie, met 4 pyl, en so paar dae gelede, op die 12de, 5 dae gelede, 6 dae gelede, is daar toetse gedoen op die eerste, op die tweede groep van SpaceX crew members wat aangekom het op die ruimtestasie. Nou, hoekom hulle hierdie toetse doen is, mense verloor hulle gehoor, lae frekwensie gehoor, as hulle in die ruimtestasie is. Hulle het al voorheen basiese toetse gedoen, nou nie met apparaat soos ons het nie, sommer met basiese apparaat en agterkom, daar is iets fout.
En toe het nou ons apparaat gekry wat diagnosties is, wat kan toets hoekom jy gehoor verloor. En dit is hoekom ons apparaat nou opgevat het om te sien hoekom die ruimtevaarders gehoor verloor. Interessant is die ruimtestasie verskriklik raserig. En baie geraas kan die ruimtevaarders gehoor laat verloor. Soos mense in 'n rasige fabriek werk, kan jou gehoor verloor. Dieselfde gebeur in die ruimtestasie. Mense sal nou dink dit is daar in die ruimte en dit moet stil wees, maar dit is nie stil nie. Daar's apparate, daar's masjiene wat suurstof maak, daar is sterilisasieapparate, so al die apparate maak baie geraas. En die Q-Wave kan gelukkig in so 'n raserige omgewing iemand akkuraat toets sonder 'n klankdigte kamer. En ja, nou die Q-Wave het nou die eerste toetse uitgevoer. Die ruimtevaarders is al in Houston getoets gewees, het hulle 'n basislyn gekry en nou in die ruimte getoets weer. En ek weet die vergelykende resultate is al opgeskryf en so, maar ek het nog niks gesien nie. Dis maar konfidensieel. Ek wens ek kon dit gesien het. Maar ja, dit klink vir my asof hulle goeie resultate gekry het en al beter antwoorde het. Hulle gaan nog verdere toetse doen later die jaar. Weer een keer op die mense om te kyk hoe die progressie is en dan as hulle meer resultate het, hulle beplan om dit so teen die einde van die jaar aan die publiek beskikbaar te maak en selfs te publiseer. Dirk, vertel bietjie vir ons, jy het nou gesê wat Q-Wave besonders maak, die feit dat die mens dit nie in 'n klankdigte kamer hoef te gebruik nie, maar jy moes baie uitdagings oorkom om die audiologie wêreld te oortuig daarvan, dat hulle nie op traditionele maniere hoef te toets nie. Vertel vir ons bietjie van daai uitdagings wat jy gehad het, hoe het jy dit oorkom? Ja, dit was nie 'n grap gewees nie. In 2008 het ek die Q-Wave gelaunch in Durban. Waar gesê het jy hoef nie 'n klankdigte kamer te hê nie. En ek het ook gesê uit outomatiese toetsing, so audioloog kan 50% van die toetse wat hulle doen op outomaties druk en dit outomatiese knoppie druk en dan outomatiese toets doen. En dit was baie vreemd gewees vir die audiologie omgewing. Jy het nou net gestudeer, jy het in hierdie ontsaglike groot 1 miljoen rand klankdigte kamers gesit en pasiënte getoets. Dis jou persepsie soos dit gedoen moet word. En nou kom ons en ons gooi die klankdigte kamer weg en ons verminder die koste. Ons maak dit moontlik dat audioloog wat in privaat praktyk ingaan, skielik weer vir die eerste keer actually in praktyk kan ingaan, want hulle hoef nie sulke duur apparate te koop en sulke duur kamers te huur nie. So dit was nogal 'n vreemde gesig gewees en dit was dit het baie weerstand gebied die negativiteit wat ons gekry het was ontsaglik groot. Dit het ons regtig waar nogal benadeel dat ons nie vinniger beter apparate op die mark kon sit nie. Maar dit het 'n paar jaar geneem en mense het gesien, ons het baie publikasies gepubliseer. Dis seker een van die mees gepubliseerde audiometers in die wêreld in internasionale joernale wat al die nuwe beginsels van telemedisyne open air, dat jy in vrye lug kan toets, al hierdie goeders ingebring het en soos die studies publikasies uitgekom het meer en meer mense begin te besef, hierdie is nie sommer net Mickey Mouse apparaat nie. Dit word deesdae gesien as die goue standaard om buite 'n klankdigte kamer te toets. So nou begin nou ander mense ons probeer ons naam maak, hulle is so 'n bietjie agter. Dit is ons is maar net so 'n stappie voor heeltyd. Maar hulle gebruik elke keer ons audiometer as die basislyn, as die goue standaard waarmee audiometers wat buite klankdigte kamers toets vergelyk word. Dirk, jy's 'n dokter. En as ek dit nie mis het nie, was jy 'n algemene praktisyn in die tyd toe jy begin het met Q-Wave, is dit nie? Ja, ek was 'n algemene praktisyn. Wat het jou gemaak betrokke raak by so iets? Hoe dit jou belangstelling geprikkel in daai stadium?
My groot frustrasie terwyl ek in praktyk gesit het was, ek maak foute. En ek is nie die enigste dokter wat foute maak nie. En as ek net apparate gehad het wat my help om nie foute te maak nie, sagte ware gehad het wat my help om nie foute te maak nie, sou dit wonderlik gewees het. Ek het so frustreerd geraak, want ek sukkel om foute te maak, dit is nie deel van my verwysingsraamwerk nie, maar dit gebeur net. En dat letterlik net een dag het ek besluit, ek nou genoeg gehad, ek gaan nou hierdie apparaat begin te ontwikkel. Dit was einde 1999, ek het letterlik opgestaan om my sekretaresse toe geloop en gesê, kanselleer die patiënte, skuif hulle na 'n ander dokter toe, ek is klaar, ek gaan nie meer net 30 patiënte dag sien nie, ek gaan apparaat ontwikkel wat dalk 300 patiënte dag kan sien. En toe het later gesien, een persoon kan selfs 3000 patiënte dag sien met hierdie apparaat. So dit het, ek kon myself nie help nie. Ek het dag en nag gewerk, te span gehad wat dag en nag gewerk het om hierdie apparaat te ontwikkel het. En dit het op die einde die lig gesien. Nou ja, dit is my passie, het ek oorgedra aan die Imoyo, my company's naam is Imoyo, en na die Imoyo familie toe, en dit is net ontsaglik verbasend, wonderlik om te sien hoe ander mense hierdie passie verder vat om mense te help selfs in die middel van Afrika, waar daar geen dienste is nie, so Zambië, waar daar net een audioloog is, maar ook nou natuurlijk in die ruimtestasie. So ek het 'n wonderlike span wat wonderlike werk doen, wat op die oomblik nou sit om die kudu wave te verbeter, dat hy nog 10 dB harder kan speel op die oomblik, hulle werk dag en nag. So dit is net wonderlik om te sien hoe hierdie ontwikkel het van waar ek in praktyk was tot waar ons nou is. Die lekker vir my van hierdie gesprek is, ek het jou leer ken in daai tyd wat jylle nog so gesukkel het om hierdie ding aan die lewe te kry. Ek kan getuig daarvan dat jy nie grand kamers gehad het en grand kantore gehad het om hierdie ding te ontwikkel nie, wat dit nou uitsonderlik maak. Dirk, jy het een baie goeie rekenaar vaardigheid en kennis wat jy kon gebruik het in hierdie proses. Ja, enige entrepreneur of innovation, innovasie entrepreneur, soos ek eer myself sal noem, het gewoonlik 'n redelike kennis van tegnologie. Ek het my mediese tegnologie, my mediese kennis as mediese dokter, gekombineer met my ingenieurskennis wat ek gehad het van skool af, saam met sagte ware. So ek is ook 'n sagte ware ontwikkelaar. En as het hierdie kombinasie dit moontlik gemaak om apparaat te ontwikkel wat deur sagte ware beheer word. Ja, en ek het hier agter die rekenaar gesit om hierdie sagte ware te ontwikkel, te valideer. Dit so eenvoudig te maak dat die mens nie sukkel om dit te gebruik nie. Dit gaan vinnig. So sagte ware is 'n baie groot deel van my lewe. En ook 'n baie groot rede hoekom die Kudu Wave suksesvol is. Dirk, jy praat van innovasie, entrepreneur, so daar, dit beteken daar is ander goed in jou staal ook waarin jy werk, wat se goed hoop jy om jy sukses te behaal binnenkort? Ja, boonbehalwe het ons die Kudu Wave as sulks, die Kudu Wave is nie 20%, van wat dit kan wees. So die ander 80% word ontwikkel op die oomblik. Maar daar is ander apparate wat ek gespesifiseer het en gepatenteer het, wat insluit apparate om jou hart te meet. Ons noem dit 'n PCG, precordial cardiograph. Ons het apparate om op dieselfde tyd jou longe te meet, jou abdominale strukture. Maar hier is als mobiele apparate wat jy kan ronddra. En jy kan na iemand toe gaan, dus jy hoef bijvoorbeeld om, as jy die abdomen wil toets, hoef jy nie in 'n CT scanner te gaan lê nie. Ons het apparaat wat die abdomen toets, sonder dat jy in so'n scanner hoef te lê. So ons is bezig om hierdie apparaat te ontwikkel. Dit gaan stadig, want dit is baie kontantvloei afhankelijk. Dit kan nie vinniger gaan nie, maar dit is redelike unieke apparaat wat die mediese wetenskap baie nodig het.
Ja, ek wil graag langer met jou gesels, maar Dirk Koekemoer, baie dankie dokter Dirk Koekemoer, dat jy met Nieuwsgroot gepraat het. My wens is dat sou daar dan 'n ander lewe eendag in die universum gevind word, dat dat jy dan nou universeel sal gaan en dat hulle eerste kudu-wyf sal gebruik. Ek kan nie wag dat die eerste mannetjie op Mars die kudu-wyf gebruik nie. Dankie vir die gesprek, hoor, lekker. Baie dankie Isak, alles van die beste aan jou kant. Terhouer.